Hallo geliefde van Jesus en baie welkom by nog 'n episode van In Jesus Bybelstudie. Sjoe, ek weet nie van jou nie, maar hierdie gesprekke oor geloof help my so baie. Ek is besig om so baie te leer en dit doen so baie vir my in my persoonlike lewe. Ek hoop daar's ietsie van dit wat jou ook daarom help in jou verhouding met die Here en in jou elke dag lewe. Ek wil net so vinnig bietjie recap oor wat ons die laaste ruk gesels het rondom geloof. Het ons onsself net weer kan herinner. En dan gaan ons aan met vandag se, maar ons het in die eerste episode gepraat oor alles in die nuwe verbond. En die evangelie is gebaseer op geloof. Jy kry nie toegang tot die nuwe verbond sonder geloof nie. Dan het ons in 'n paar boodskappe gepraat oor wat is geloof nie. Die eerste een was geloof is nie om op jou tande te byt en harder te probeer nie. Maar dis eerder om 'n keuse te maak om eenvoudig te glo wat die woord sê is die waarheid. Dit klink so eenvoudig, maar tog is daar so min mense wat na die woord toe gaan en net eenvoudig sal glo wat die woord sê. Dan het ons in die volgende episode het ons gesê geloof is nie om werklikhede of jou onmiddellike omstandighede te ontken nie. Nee, as jy snollies teen jou lip afloop, sê jy nie, ek het nie verkoue nie. Nee man, jy erken jy het verkoue, want dis die feite. Maar jy erken ook dat God se woord is die waarheid. En as sy woord sê, deur sy wonde is daar vir jou genesing, dan is dit die waarheid. En dan glo ons dit. En sy waarheid sal die feite verander. Nou vandag wil ek bietjie met ons gesels oor dat geloof manipuleer nie God om iets te doen nie. Deur geloof is jy nie besig om God se arm te draai of om hom te oorreed om iets te doen wat hy nie regtig wou doen nie. Deur geloof kry jy eenvoudig toegang tot dit wat hy reeds vir jou gedoen het. Aan die kruis het Jesus gesê, dis volbring. Die Nuwe Lewende Vertaling vertaal dit as, dit is nou afgehandel. Meeste Engelse vertaling sê, it is finished. Jesus het nie gesê, nou kan dit begin nie. Nee, wat gedoen moes word, is gedoen. It is finished. Dit is afgehandel. Hy het voorsien. Wat nou moet gebeur, is dat ons manier van dink moet verander. Volgens Romeine 12 vers 2. En begin om dit wat afgehandel is, te glo. Wat Jesus voorbetaal het aan die kruis, is afgehandel. Finished. Maar dis nie outomaties nie. Om te verkry wat daar gekoop is, moet jy dit glo. Die kruis en opstanding van Jesus was die epitoom van God se genade. Daar was nog nooit en sal nooit weer so tentoonstelling van sy genade gedryf deur liefde vir ons wees nie. Deur hierdie genade het Jesus in elke moontlike aspek van jou lewe voorsien. En hy het by wedergeboorte al daai potensiaal binne in jou gedeponeer. Nou sê Romeine 5 vers 1 en 2. Omdat ons dan uit die geloof geregverdig is, het ons vrede by God, deur ons Here Jesus Christus. En dan sê vers 2 hierdie spesiale ding, hy sê, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan. Jy kry deur geloof toegang tot hierdie genade. Romeine 12 vers 2 sê dat as ons wil verander, moet ons gedagtes verander. Ons moet anders begin dink as wat ons in die verlede gedink het. So hoe moet ons nou dink? Ons moet begin dink soos wat die woord sê. Die woord moet ons hoofpunt van verwysing wees in alles. Ons moet nie net ons Bybel gryp as ons Sondag kerk toe gaan nie. Nee, ons moet die onverganklike saad van die woord daagliks in ons gedagtes plant, sodat hy ons gedagtegang kan oorheers. En ons moet oor die woord mediteer en daaroor nadink en deur die dag vir die Heilige Gees vra, Here, hoe moet ek hierdie situasie hanteer? Herinner my aan 'n skrif dat ek kan weet hoe om nou op te tree.
Ek wil 'n paar goedjies noem wat dalk jou ou manier van dink so effens mag uitdaag. Maar moenie met my stry daaroor nie. Meet dit wat jy glo teenoor wat die woord sê. Hoor wat sê Kolossense 2 vers 9 en 10. Want in hom, en hierdie hom is Jesus, want in Jesus woon al die volheid van die Godheid liggaamlik. En daaroor sal ons nie sommer stry nie, nê? Die volheid van die Godheid woon in Jesus. Maar hoor nou wat sê vers 10. En julle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag. Ek gaan vir ons weer daarin lees. Want in Jesus woon al die volheid van die Godheid liggaamlik en julle het die volheid in Jesus. Jy het nie net 'n gedeelte of persentasie van God nie. Jy het die volheid. Jy probeer nie God ooreed om vir jou iets te doen nie. Hy woon reeds met sy volheid in jou. Hy wag vir jou om in geloof te reageer op wat jy reeds besit. Ek gaan daai net weer sê, want dit is krities belangrik dat ons hierdie begryp. God wag vir jou om in geloof te reageer op wat jy reeds besit. Hoor wat Paulus vir die gemeente in Efese. Efesiërs 1 vers 15 tot 20 lees as volg. Daarom, vandat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus wat onder julle is en die liefde tot al die heiliges, hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle in my gebede dink nie. So Paulus sê hy bid vir hulle. Maar hoor nou wat bid hy in vers 17. Dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van die heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. Geliefde van Jesus, hoor mooi wat sê Paulus. Hy bid vir openbaring van kennis. Hy bid nie vir krag, vir voorsiening, vir vrymaking, vir genesing nie. Hy bid vir openbaring van kennis van wat reeds in hulle is. Hoor wat sê vers 18. Verligte oë van julle verstand. Hy bid vir dat hulle verstand verlig sal word. Vir wat? Sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Hy bid dat hulle verligte oë van hulle verstand sal hê van wat hulle reeds het. Wat hulle roeping is en wat hulle erfdeel is. En dan in vers 19. En hierdie gaan 'n paar mense se nekhare laat regop staan. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo. Na die werking van die krag van sy sterkte wat hy gewerk het in Christus toe hy hom uit die doodheid opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Paulus bid dat die gemeente, dat God vir hulle verligte oë van hulle verstand sal gee, dat hulle sal besef dat die krag wat Jesus uit die doodheid opgewek het, vir hulle is. Hy bid nie dat hulle die krag sal ontvang wat Jesus uit die dood opgewek het nie. Hy bid vir verligte oë van hulle verstand om te sien, om te besef dat hulle reeds die toegang het tot hierdie krag. Hierdie krag is vir ons wat glo. Efesiërs 3 vers 20 sê, en aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Hy sê nie volgens die krag wat in die hemele leef nie, volgens die krag wat in ons werk. Die krag om meer te bereik as wat jy kan bid of dink, is reeds in jou. Die krag om meer te verkry as wat jy kan bid of dink, is reeds in jou. God se mag om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, is reeds binne in jou. Jy kan met my stry as jy wil, maar dis nie ek wat dit sê nie. Dis die waarheid van die woord. As jy met my wil stry, moet jy sê, hierdie deel van die woord is 'n leuen. Godsdienst sê, jy kry net van God wat jy verdien. Godsdienst wil ons kom leer, dat jy kry net van God wat jy verdien.
Hoe meer jy Bybel lees, hoe meer jy bid, hoe meer jy gee, hoe meer jy kerk toe gaan, hoe meer sal jy kry. Die evangelie sê, God is nie lief vir jou omdat jy so awesome is nie. God is lief vir jou, want hy is liefde. 1 Johannes 4 vers 10 sê, hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het. Nou kom ons kyk bietjie hoe het ons gelyk toe Jesus bereid was om vir ons kruis toe te gaan. Romeine 5 in vers 6 sê hy, want toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterf. Ons was swak en ons was goddeloos. Vers 8 sê hy, maar God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. So ons was sondaars. Vers 10 sê, want as ons, terwyl ons nog vyande was, met God versoen is deur die dood van sy seun, veel meer sal ons deur sy lewe gered word, nou dat ons versoen is. Moenie vir my kom vertel dat Jesus jou lief het, omdat jy lieflik is nie. En moenie my probeer vertel dat sy liefde nie onvoorwaardelik is nie. Hier staan, Jesus het vir ons kruis toe gegaan, en so sy liefde bewys toe ons swak, goddeloos, sondaars en vyande van God was. Dis totaal onskriftuurlik om te sê enige iets gaan oor jou goedheid. En as hy nie kruis toe is, omdat jy goed is nie, wat laat ons dink enige iets daarna gaan oor ons goedheid? Die waarheid van die evangelie is dat God reeds deur wedergeboorte met sy volheid en al sy krag binne in jou kom woon het. 1 Korintiërs 6 vers 17 sê, maar wie die Here aanhang, is een gees met hom. God, wat gees is een gees met jou gees. Geliefde van Jesus, hoor jy wat sê die skrif hier? Hy sê, jou gees en God se gees is een. Dis wat binne in jou is. Dis wie binne in jou is. Dit is wie jy is. Kry vandag deur sy woord die openbaring van jou ware identiteit. Jy is nie wat jy op jou ID-boek sien, of op jou CV sien, of selfs in die spieël sien nie. Jy is wie God se woord sê jy is. Besef jy dat jy nog nooit self jou eie gesig gesien het nie? Jy het dalk al honderde refleksies gesien, soos op 'n foto of in 'n spieël, maar jy het nog nooit jou eie gesig met jou eie oë gesien nie. Dis net onmoontlik. En tog vertrou jy die refleksie in die spieël. As die refleksie sê, daai haartjie staan bietjie kokkie, dan vertrou jy hom en jy maak hom nat en jy plak hom vas en jy kry hom terug in sy plek. Jou identiteit van hoe God na jou kyk, wie jy in die gees is te verkry in die spieël van sy woord. Moenie na ander mense se opinies luister as jy wil weet hoe jy in die gees lyk nie. Daar bestaan net een spieël vir jou gees en dit is die woord van God. Jesus sê in Johannes 6 vers 63, die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. God se woord is gees. So as jy wil weet hoe lyk jou gees, kyk na die bron van gees en lewe. Soek daar jou identiteit. Begin met 'n nuwe bril na die woord kyk en vra die Heilige Gees om jou in die spieël van sy woord te wys wie jy in God se oë is. Wat sien God as hy na jou kyk? Want dit is wat tel. En dan kies jy om eenvoudig te glo wat jy in sy spieël sien. Dit is geloof. Ek gaan eers vir hierdie week net hier volstaan. Ek dink hier is 'n hele klompie goed vir ons om oor te herkou. Hier is 'n klomp goed wat radikaal teen godsdiens is.
Maar ek is nie hier om vir jou godsdienstpraatjies te bring nie. Ek is hier om vir jou die woord in waarheid te bring en ek wil hê die waarheid van God se woord met jou vrymaak. Hy moet jou vrymaak van siekte, van armoede, van godsdienst, van armsaligheid. God het in jou deur die offer van sy seun, het hy onmenslik baie in jou gedeponeer. Dis binne in jou, dis tot jou beskikking. Dis daar vir jou om te gebruik, om te benut. Jesus het gekom om vir jou lewe in oorvloed te gee. En die toegang tot hierdie oorvloed lewe is om te glo wie jy in die Gees is. Vader, dankie vir u woord. Dankie dat u woord lewend en kragtig is en dat u woord sny tussen siel en gees. U woord kom openbaar vandag vir ons. Wie is ons in die Gees? En help ons, Here, dat ons u woord sonder twyfel sal begin glo en dat ons gedagtes sal verander om te glo wat u woord sê wie ons is. En dat ons sal ophou om in die spieël te kyk, in die fisiese spieël, om daar te probeer agterkom wie ons is. Dat ons sal ophou om in sosiale media te kyk wie ons is. Dat ons sal ophou om op Facebook en TikTok en al hierdie likes wat ons najaag, om daar te gaan probeer kyk hoe gelike is ons. Dat ons in die spieelbeeld van u woord sien. U het ons lief gehad toe ons nog vyande van u was. Hoeveel te meer sal ons nou 'n lewe van oorvloed kan leef, nou dat ons wederbaar is na die gelykheid van u Gees. Dankie Vader, u is so goed vir ons. Help ons om u woord te glo, soos wat dit vir ons geskryf is. In Jesus naam, amen. Geliefde van Jesus, onthou hou jou oog op Jesus en jou neus in sy woord. Shalom.